De aanbidding was goed. De geest van de Heer is hier. En vanochtendse boodschap heeft een bijzondere ernst. En in de afgelopen tijd in mijn leven, vrouw Osmos, ons is zo ver op die pad, zo lang op die pad. Wanneer ervaar ons verwachte manifestaties? Die salving, daar is niks met die salving verkeerd, die waar leid die fout. En ek het groot geskrik of ontzag binnen my gekry, toe ek weer met die Here praat oor dimensies in die geestelike lewe. En ek besef hoe Job gebid het, soos ons allemaal bid. En sy vrienden het raad gegee, soos ons allemaal raad gee. Maar toe staat dag, wat Elohim self instap, en hy sê, staan op Job, staan bykie op, laat ons bykie praat. En skielik raak ek bewus van die dimensie, wanneer Elohim terug antwoord, en sê, rig jou nou op, laat ons bykie gesels, volgens die verwachting. Ons is so gewoond, ons gaan die binnenkamer in met lof. En ons bring godsdienst of die verwachting af na ons aanbidding. Maar skielik draai om en sê, staan jy nou op, laat ons bykie kan praat. Laat ons een bykie kan deel, het is nou Elohim, die Vader, met ons volgens sy expectation, nie volgens jou expectation nie. En hy bring my dadelijk in een ander dimensie, waar ek besef, die salving het een dierzaamheid en een heerlijkheid. Maar ons meng die salving ons met ons ou mooi persoonlikheidjie. En ons klits hom op, en ek het hier een voorbeeld volgend uit my kombuis uitgehaal, en sê baie goed chemies voorbereid nie, maar hy is daar. Hier is olie en water opgeklit. Dit is die emulsie. Die olie wat hier is, is die selfe hoeveelheid as die olie wat ek hier ingegooi het boop die water. Kan jy dit sien? Daai verskilletjie daar boop. Maar die olie hierop is meer suiwer of is suiwer. En die Vader sê vir my, kom op die plek waar jy skei, so dat die volle kracht van die olie kan manifesteer. Dat jy sê, hier is een verdunde olie, want hy is opgeklits met jou kostbare persoonlikheid, jou attribute, dit wat jy wil vertoon. Verskoon. Gewoonlik wanneer ek voorbereid voel het of ek die hele Bybel deurlees. Daar is so baie dinge wat met mekaar gevleg is. En dan moet die Here die lijn trek en die preek gee uit dit wat hy wil sê. En die skrif kom na my toe baie sterk. Waar Jesus homself bekendstel as die Seun van God, en hulle begin teen hom rebelleer, en hy sê, waaroor gaan dit, waaroor klets julle, sê die skrif nie, julle is gode nie, en die skrif kan nie ontbind word nie, en binnen hierdie situasie waar ek met die Vader deel, en hy sê, staan bykie op. Kom hierdie deel, en hy begin met my deel uit Psalm 82. Ach, hier is so baie skrifte waarna ek kan verwijs. Gaan hy my verskoon as ek het net in die voorbijgang die skrifte quoteer en hy bedien. En in Psalm 82 vers 1 sê hy, ek wil dit nie vir julle leer.
God of Elohim staan in die vergadering van die gode. En hy hou gerig te midde van die gode. En hy wys hoe hy kom, die God, die allerhoogste skepper God. En hy neem standpunt in. En hy kyk rond en hy sê, waar is die gode? Want in Psalm 82 vers 6 sê hy, ek het julle gode gemaak. En allemaal van julle is kinders van die allerhoogste, dit staan daar. As jy kind is van die allerhoogste, soos ons onszelf op beroem, dan sê hy nie, jy is God nie. Hy sê, jy is deel van die gode, wat jou onderskei in attribute, as majesteus, as heerlik, maar ook met de toesegging van skepingskracht. En een beetje verder in hy selfe psalm sê die woord van die Here, die aarde wankel op sy fundamente, dat is chaos. Want die goede seuns neem nie hulle plek op, dat ons gerig kan hou nie. Wanneer ek as die grote skepper God stap in die vergadering in, verwacht ek die goede seuns op my level van intellek en verstaan, wat ek gaan gerig bring. Maar baie kere in die skrif, selfs in die Rigters, sê hy die stryd is myne, maar ek het gekyk, waar is my rechterhand, waar is die wat my moet help in die situasie, dat is niemand nie. Ook hy wat uit Bosra uitgekom het, moes alleen die wijnpers trap, want die goede seuns was nie daar nie. Hy sê volgende, rig jou bietjie op, ek wil met jou praat. Jy beroem jou daar op, jy is kind van God. Maar wanneer ek die vloer betree, om gerig te hou, of in judgment te gaan, so dat dinge kan verander in die kerk, so dinge kan verander in die dorp, in Suid-Afrika, dan sal ons nog een pieperige gebed opstuur. Hy sê, dis gaan nie meer daar oor nie. Hy sê, ek soek die goeie seuns, so het ons in gerig kan gaan. Want ek het julle, aan julle, het ek die creative powers toegesê. Maar ons moet in gerig gaan. Dit beteken, wanneer ek saam met julle as goeie seuns beweeg, moet julle die verstaan van die orde van judgment ken. Julle moet die criteria van judgment ken. Julle moet weet waaroor gaan heiligheid. Julle moet weet waaroor gaan my wil. Julle moet weet waaroor gaan soevereiniteit. Want ek tree een judgment saam met die goede seuns, sodat daar een versekerde uitkomst van orde kan wees, van heerlijkheid kan wees. Politieke bestel, jou bestel by die werk, jou bestel by die huis, jou bestel in hierdie kerk, betekent zero, as jy jou beroem op kind van God wees, sonder dat jy jou plek inneem as goede seun. God staan in die vergadering van die gode, hy hou gerig te midde van die gode. Daar moet judgment wees en een uitval ten gunste van jou of tegen jou. Hier is baie mense wat hier sit en sê, in my lewe is aan my onreg gedoen terwille van die saak van die Here. Of al is ek een Christen, is daar aan my onreg gedoen. Maar wanneer die Vader neerdaal om gerig te hou terwille van jou, is jy afwesig. Hy sê, ek sal uitkom met een beslissing in jou guns, maar waar is jy? Ons het op een plek gekom waar ons godsdienst nie verstaan nie. Waar ons om gered te wees en kind van God is nie verstaan nie.
ik je als je Job was. En uit veel gezin, sta op je voor mij, laat ons een beetje gezels. Mijn aarde toen het hier die week mij tref. Ik weet nou nog niet hoe te zeggen, Jere. Ik is zo ver van jouw heiligheid. Ik is zo ver van jouw expectation. Jere, jij is zo groot. Hoe ver schiet ons tekort? Hoe vermeng is die anointing met wat ik is? En verdun is hier die anointing. Je wil kom in gerig hou. En je wil werk in kracht en eerlijkheid. Een suiver, ek soor is 33 het gesê, moet nie die anointing olie meng met iets verkeerd nie. Oh, en hou dit vir die werking van kracht. Bestuursraad, proponent pastore, het is so lekker om die woord te hoor, jy is geroep. Het is so lekker om in die dienst in te kom en die salving daal neer. Maar hoe vinnig as die eis van die salving kom? En jy moet begin te val onder die kracht en hy vraag vir jou Petrus, stel jou lichaam as een heilige, aan God welgevallige offer. Hoe skielik meng ons dit met ons persoonlijkheid? En ons kom met een verdunde story na vore. Dit gaan oor een proces van scheiding en jou keuse om wanneer die oomblik, wanneer die olie jou pad langs kom, te sê, Here, baie, baie vinnig, skei daar onderdeel af. Skei my hele persoonlijkheid uit. Skei my waarde uit. Jy weet, wanneer dit jou volume is, is dit nie altyd so makkelijk om te sê, Here, as ek uitgeskei is, gaan my volume baie minder wees nie. Maar na een bietjie volume, wat baie minder is, is kracht. Die Heere was goed vir my gewees om my binnen Eskom nou die dag weer, roep hulle my op vir een evaluasie wat ons moet doen oor persoonlikhede en spanbou en al die type van dinge. En ek luister na die 9 verskillende persoonlikhede wat alles daarmee gepaard gaan. En ek word ook geëvalueer en ek ken nou al die proces. Maar toe prijs kom te sê, Heere, die mens is so geroem en hulle eie little bit of glory of persoonlijkheid. Want allemaal moet ons leiders wees. O, en is so goed as jy die persoonlijkheids eigenskappe van een leier het. Maar ek het so skaam gekry voor die Heere en ek besef, Heere, skei my uit. Dit gaat oor jou anointing op my leven. Die volbringing van jou kracht. En die voltrekking van judgment in my leven. Wat beteken ek as ek op die vloer uitstap en hy stap uit om gerig te hou en ek kan niks sê nie? Ons skrifvers sê, hulle na wie die woord gekom het, is gode. Dit beteken die woord verander en transformeer jou tot een gode seun. Ons kan so makkelijk die woord nalaat of een dienst nalaat. Waar, hoe ver is jy getransformeer? So dat hy kan uitstap en gerig hou saam met jou. So dat jy kan opstaan hier in die kerk en judgment uitvoer. Sê, dit is reg en dit is verkeerd. Of as ons allemaal soos Josafat, dit gaan goed en dan gesit ek saam met Agab op die dorsvloer. Want ek het mos my koninklijke kleren aan. Maar ek verswaar my met die ding op die dorsvloer wat gesê het, jy moet skei. Dis ook om die dorsvloer daar is. Nou gesit ek
saam met Agap daar. En ek kom so van die doosvloer af. Agap, het is alright. Bring jou pere, dan soos dubbel so sterk. Ek praat van Agap, Jezebelse man. Passieve geest. Josafat het die Heere gedien. Maar Agap sê op die doosvloer. Toe die Heere begin om gerig te hou. Toe sê hy nee. Micha, jylle bring altyd net slechte woorde vir my. En die Heere sê, wel, Agap, is tyd om jou uit te sif. Hoe gaan ek dit doen? En die Heere stap in gerig. Met goede sê, en hy sê, hoe gaan ek dit doen? En een gees kom na vore. En hy sê, ek weet hoe. Ek sal in al die profete se mond een leen gees word. Op die doorsvloer. En hy word een leen gees. En Agap luister na die leen gees. Op die doorsvloer waar hy geskei moes geword het. Waar Josafat moes skrik. En Agap sterf vir ekie later. Die na wie die woord toe gekom het, het die woord al na jou toe gekom. As die woord na jou toe kom, altyd, hy sê die woord is skerper as 'n tweesnydende swaard, en dring deur tot die skeiding van gees en siel, gewrigte en been. As die woord nie dit doen, sodat die slegte deel kan uitfilter nie, ga jy nooit in die krag van die anointing kan beweeg nie. Kom, ek gee jou 'n bietjie ander beeld van liewe Jesus. Liewe Jesus kom, doen baie miracles, wonderwerke, sterf, o, ons is allemaal bly. Dis glad nie wat die woord van ons sê nie. Glad nie. Daar is 35 wonderwerke, en in elke wonderwerk moes hy die scheiding tussen die wet en die heerlijkheid, moes hy scheiding bring tussen gees en siel. Elke wonderwerk. Elke wonderwerk was hy gekritiseer deur die wet. Een wonderwerk toen op 'n Sabbat gekritiseer, wat hy moet scheiding bring. Hy sê in Malachi 3, wie kan die dag van sy komst verdra? Het is nie liewe Jesus nie. Hy sê in Malachi 3, hy sal kom. En hy gaan vir jou uitskit. Hy gaan vir jou folter. Hy gaan vir jou skei. Hy sê, hy is soos die vuur van die smelter, wat goud en silwer skei. Dis wie liewe Jesus is. Hy kom en hy sê, Johannes sê, Matteus 3, hy het sy skop in sy hand, om deur en deur sy dorsvloer skoon te maak. Terwyl Jesus beweeg in sy hele bediening, beweeg hy met die skop in sy hand, want hy is besig om uit te sorteer. Elke ding wat hy doen, is 'n sortering van jou, om te sê, man, los jou snert. Los die papperigheid van jou. Los uit, daar moet 'n clear cut wees. Jy kan nie so die anointing wil aanbied nie. Dit klink half mooi, maar jy die krag daarvan verloor. Word soos 'n Paulus. Word 'n bietjie uitgeskit. Word met blindheid geslaan op die pad van Damascus. En hy sê, wat gaan aan? En die Here sê, man, jy is die een wat my vervolg. Hy word uitgeskit en hy moet geskei word voordat hy kan gaan in die krag van die bediening. In hierdie gemeente na vanoggend, u wat hier sit, hoor ons nooit weer gebrekkige krag nie. Want hy kom in gerig saam met die goeie seuns. En daar is die getuienis van die Seun en die getuienis van die Heilige Gees op die judgment vloer in die regte saal. En hy bring gerig in jou guns. Dat is krag in die salwing. Amen.
Dus kijk naar Jezus. Zijn eerste wonderwerk. Water en wijn. Volgens je reinigingsgebruik staan daar 6 klipkannen met water. Reinigingsgebruik. Hulle was hulle handen en hulle voeten. En hy kom en hy sê, maak daar kannen vol water. Want het is tijd voor scheiding. Dit is niet meer die water in een reinigingsritueel nie. Het is die bloed van Jezus, Hebreeërs. Wat mij geweete reinig van elke dooie werk dat ik in levende God kan dien. En hy verander die reinigingskanne, sy inhoud met wijn, wat die symbool is van die bloed van Jezus. Hy bring scheiding. Die hoofman oor 100 van Kapernaum. Here, my kind is siek, spreek een woord. Here, sê nie, ek sal kom en jou kind gezond maak. Hy sê nie, Here, ek ken geloof. Ek is ook een man met gezag. Ek sê vir die een, kom, en hy kom. Ek sê vir die een, gaan, en hy gaan. Ek verstaan geloof. Het is een dienskrag. Jy kan op beveel. Ja. En Here spreek net die woord. En die Here sê, Jesus sê, ek nog nooit so groot geloof gesien nie. Ja. Hier is iemand wat ken, wat die scheiding ken, wat in judgment kan uitkom. Wat hy verstaan. Jy gee net een bevel. En dinge gebeur. Die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, sy het alle inkomste uitgegee. Maar het is tijd van scheiding om weg te gaan van ons gewone gebruik. Ons is half gevul of is ten volle gevul, maar is so vermeng. En ons gaan dokter toe, ABC gebeur. Want sien, sy lei aan bloedvloeiing. Sy mag nie eers uit die huis na die skare toe gaan nie. Want sy is onrein. Het is die bestel van die wet. En hy sê met die woord het gekom met die skop in sy hand. En hy maak scheiding. Want die woord kom na ons toe. En hy maak scheiding tussen die wet. En hy rig jou op as een goede seun. En sy kom van achteraf. En sy breek deur. Hy was nie eers bewus nie. Deur alle reels van die wet. En een nieuwe dispensatie in. Want sy weet, dat is suiwer krag. Sy breek deur en sy raak genees. Tot kritiek van die hele wereld. Want die wet is verbreek. Hier kom sy deur geseil. Onrein, hoe? Kom eens gee pad. Elke wonderwerk wat Jezus gedoen het. En hy sê vanoggend, ek wil ingaan in gerig. Ek wil sê wat in jou leven moet gebeur, in termen van heerlijkheid, van wonderwerken, van gezag. Maar jy moet vir jou oprig. En jy moet bereid wees om te skei. Sy skop is in sy hand. Waaroor gaan het doorsvloeien? Doorsvloeien is die kern van oprichting tot seun of een goede seun. Hij zei, hij zal deur en deur sy doorsvloeien skoonmaak. Aan mekaar, thoroughly, degelijk. Dit gaan nie werk nie. En als hij komt, gaan dit ook niet werken. Nie. Ons kijk naar Abraham. Hij krijgt zijn zoon. En skielik sê Elohim van gaan offer om. Want je ziet, Moria het later moest die dorsvloer geword waarop hulle die tempel gebouwd. Het is die plek van scheiding.
En op die plek van scheiding word die tempel opgerig. Ek en jy, ons is so geëmulsificeerd. Ek kyk in my eie lewe. So geëmulsificeerd. Geleenthede wat jou pad langs kom. Jy bied verskonings. Jesus sê vir die vissermanne, gooi die net nou uit aan die ander kant. Dis dieselfde visse, dieselfde see. Wat op aarde gaan my logika vir my sê, gooi nou die net aan die ander kant uit, dis stupid. Wat jy sien, ek is 'n emulsie. En vanwe my intellek, kan ek nie geskei word in die krag van God beweeg nie. Vanwe my intellek, die geestdimensie en die kragdimensie. Niks met jou intellek uit te waai nie. Jy doen wat jy sê. Dis gehoorsaamheid. Die kaf moet waai. David word groot. Ach, en David, baie foute gehad, maar al sy foute is een en dieselfde as jou en my foute. Precies dieselfde. Hy sê dat geen versoeking enige mens ontval wat nie gelijk is aan al die mense nie. Almal van ons gaan deur dieselfde ding, so moet jou nie beroem op hoe groot jou versoeking is. Ons almal gaan deur dieselfde ding. En David beweeg die krag van die Here. En op 'n stadium, party skollers sê, ek weet nie of dit is nie, het iets van, ach, hy wil ook nie weet hoe groot is hy. Hy wil ook nie weet hoe sterk is hy. Kry sy manskap en sê vir my, gaan tel die soldate, my krag, gaan tel hulle. En die Here sy hart kry seer, want tot hiertoe het dit nie oor syfers of nommers gegaan, getalle gegaan. Maar jy sien, die salving en die krag van oorlogvoering wat David ondervind het, het per ongeluk so oomblik vermeng geraak. En toe het vermeng is, toe ervaar hy nie meer die krag so lekker. En hy raak ook seker half benoud. En hy sê, gaan tel vir my, ek wil net 'n backup hê, ek wil net sekerheid hê. En die een profeet sê vir hom, jong, ek dink nie jy moet dit doen nie, dis nie goed nie. Die profeet het per die Here gehoor, maar David sê, jy is alright, tel maar. En hy tel. En David kom sy fout agter, die vermenging. En hy sê, Here, asseblief, spaar nou net. En die Here sê vir hom, nee, ek is alright, ek gaan vir jou 3 keuses gee. Maar die een keuse is slegter as die ander. En David sê, Here, laat ons in jou hand vang, want jy het nog genade. Maar laat ons nie in die hand val van ons vijand nie. En die volgende oomblik gaan die bevel deur. Dis tyd. En die engel kom aan met pes. En die manne begin val. Duisende op 'n slag. En David begin roep na die Here. Net toe die engel van die dood oor die dorsvloer kom. En hy sê, Here, het is kaf in my lewe. Skei uit die kaf en moet nie na die volk ten gronde gaan vanwe my kaf nie. Dis my grootheidswaan vir 'n oomblik. En dommigheid het ek ook gedink, ek is alright. En dommigheid het ek ook gedink, soos die ander konings, laat ek my manskappe stel tel. Laat ek my banier opsit voor my deur. Laat ek my krag nie toonstel. En by die dorsvloer roep hy na die Here. Sê skei. En die Here sê vir die engel, net voor hy die hele Jerusalem uitwis, stop. Ek gaan hierdie afvulter van David, sodat hy weer my krag kan beweeg. Dorsvloer. Die dorsvloer is die plek waar judgment
gevel was, altijd. Want dit was die oopte op die hoogte waar die hele stad kon saamkom. En dit is ook om die Heere hier sê, ek as Elohim, tree uit op die dorsvloer, om gerig te hou met julle as gode seens. Wie van u het soos ek gesit hierdie week, hierdie twee maande, met hierdie emulsie, was sigbaar in my lewe? Was sigbaar. Ek weet van die salwing op my lewe. Hierdie ding, ek weet van hom. Ek weet van die krag wat deur my geopenbaar kan word. Maar ek sit met hierdie ding en die Here sê vir my, Melanie, dit gaan vir jou kos, maar kom op die dorsvloer. Is jy bereid? Ek huil nou, is nie huil van smart nie. Is van blydskap. Ek is nie meer 'n baba in die Here nie. Ons weet wat kos. Ons weet wat kos tyd. Ons weet wat kos lewe. Ons weet wat kos geld. Ons weet wat dit kos om geskei te word. Inteendeel, as jy klaar geskei is tussen koring en kaf, sê hy vir jou wat bedien, daar's 'n verdere ding. Word nou gemaal as fynmeel, want dis die fynmeel wat kan die brand steek as die brandoffer. Moenie dink as jy klaar gemaal geskei is tussen koring en kaf, vir jou wat in die bediening is, is genoeg nie. Daar's nog 'n verder grinding. Jy word gegrind. Want dis dis heerlik. Nie ten tye van die proses nie. Nie ten tye van die proses nie, maar die krag daarna. Want u sien, ek gaan in gerig met hom. En wanneer hy uitkom en hy sien my saak, swaai hy die besluit in my guns, nog altyd. Hy weet wanneer jy te na gekom word. Ek kan getuienis op getuienis gee. Waar ek gegraaid was, maar sy oog was op my. En daarna wat ons in gerig gaan, het hy 'n besluit in gunste van my geneem. En ek was daar. As 'n gode dogter. Die laaste dag met ons tyd uitkoop leer die woord ons. Tyd gaan daar nie meer wees nie. Wie sukkel met tyd? Ek het nie tyd nie. Jenny, ek maak tyd. En dit frustreer my as mense tyd opgeneem word deur goed wat jy nie beplan het nie. Dis tyd vir skeiding. Jy gaan moet tyd uitkoop. Jy gaan moet lê op die dorsvloer. Laat dit wat hy in jou gewerk het tot hier toe deur die woord, toe die woord na jou toe gekom het en in jou 'n oprigting gemaak het as attribute van die gode seun of gode dogter. Sodat hy wie Vader is met jou in gerig kan tree. Saam met jou in gerig kan tree teen die ander. Hy sê ek wil die nuwe fondament van die nuwe hemel en aarde lê met julle. Die woord van die Here sê dit. Hy sê maar terwyl daar nie gode seuns is nie, is die fondamente van hierdie aarde in chaos. Maar wanneer julle bykom, julle gesif is, die ou kaf afgetap is, en die volle krag van die olie daar is, gaan die fondamente van die nuwe Jerusalem in plek wees. Sal u saam met my staan? Gevra dat julle julle hoofde buig. Wie kan dan verdra die dag van sy koms? Wie kan verdra die dag van sy koms?
Het is hy wat doop met die Heilige Gees en met vuur. Die Heilige Gees kan so mooi op die oor val. Maar wanneer jy gedoop word met vuur, is daar ander eienskap wat uitkom. Ek het jare terug fire assing gedoen. Ek kan nie meer alles onthou nie, maar ek onthou daar was 'n sekere temperatuur. Waar jy kon silwer skei van goud. En dit gaan dan in 'n sekere stof in. Maar hier bo 855 grade Celsius, as ons hy oond warm maak, begin jy die goud uithaal. Hy sê, koop vir my goud, van my goud wat gelouter is. Dit beteken, jy gaan deur die proses, en dan sonder melk of wyn, skei hy vir jou, en hy bring voor tot jou guns, goud wat gelouter is. Wimpie sê volgens vir my in die gang, die hoeveelheid probleme wat daar is, is so groot, ons het nie genoeg beraders nie. Ons het nie genoeg mense op die oomblik in diens nie. Dit sal wees, hoeveel keuse maak, om van hulle kaf ontslaan te raak in die lewe, en bereid te word om te skei, tyd uit te koop. Dis nie makkelijk nie, vooral nie in ons Suid-Afrikaanse samenleving nie. Ons is allemaal so privaat. Die deure maak ons toe, tjuk, niemand weet wat gaan aan nie. So privaat, my tyd. Maar hy wil in gerig gaan, in judgment, ook oor jou broer en sister, en jy het een rol om te vervul. Hy sê, as kind van God, het ek jou opgerig as een goeie seun. Jy moet verantwoordelikheid vat as een goeie seun. Jy ken jy eie lewe. Jy ken jou persoonlikheid. Jy ken daai mooi goed in jou persoonlikheid wat jy koester. Maar wat is dit werd, wanneer hy in gerig gaan? Rig jouself bietjie op in jou mooi persoonlikheid. Laat hy na jou kyk, tot watter mate kan hy jou uitfiltreer, so dat die krag van sy salwing deur jou kan werk. Besef, die allerheiligste Elohim stap in. En hy sê, kom, ons hou gerig. Hemelse Vader, ek kom vandag na u toe, Elohim, en namens hierdie volk, wil ek sê, jammer, dat ons as kinders van die allerheiligste is volgens dit wat u bepaal het, goeie seuns, nie in ons ambt kan staan, het saam met u gerig gehou nie. Ek sê jammer, Here. En ek wil vra, soos u die gode oprig wanneer die woord na hulle kom, rig ons vandag weer op. En een nieuwe krag, en een nieuwe verstaan. Die woord sê, omdat jy judgment nie ken nie, wankel die fundamente van die aarde. Here, skielik, laat ons het weer verstaan. En laat ons nie die afgewaterde emulsie wees nie, maar toelaat, laat ons uitgeskei word, sodat ons in die krag van die anointing kan opereer. Prys vir hierdie dag. Ek wil die loof en ek wil die prys vir hierdie gesprek met ons. Aan u alle eerbied. Aan u alle heil en alle eerlikheid. Tot in ewigheid. Amen en amen.